Nie modelwerk nie. Ek wou altyd drama studeer het, so ek wou altyd in die kunste en die vermaaklikheidsbedryf ingegaan het. Maar wat ek wel, toe ek nou nadat ek al begin studeer het, onthou ek my ma het eendag vir my vertel dat ek was nog 'n klein seentjie en ek het nou as ons TV gekyk het gesien Kurt Darren en al hierdie ouens, hoe sing hulle en hoe tree hulle op, en toe het sy vir my vertel as ons in die aand gebad het, dan het ek die stortkop gevat en dan sou ek die stortkop vasgehou het en gemaak het asof ek nou vreeslik perform, en sy uit die aard van die saak het dan nou kon nou nie die geleentheid sien laat verbygaan nie, dan sou sy nou die kraan oopgedraai het laat die water in my gesig spuit. Maar ja, so ek dink maar van kleintyd af wou ek in die vermaaklikheidsbedryf gewees het. Ek dink op skool wou ek op 'n stadium famous gewees het. En nou moet ek ook sê dat toe ek nou ouer word en volwasse is en ek begin studeer, toe besef ek maar dit is eintlik nooit die fame wat ek wou najaag nie. Dit